Wat in wat in Suid-Afrika seer kry soos 'n ligamentskeer of jy weet ander sport kom toe met dan my sportbeserings opdoen, daar's nie werklik fasiliteite vir hulle nie. En toe het ek een perd gekry met die naam van Mamelodi Tycoon wat 'n verskriklike mooi perd is wat 'n ligament geskeer het. En hulle het vir my gevra of ek die perd wil hê, jy weet, of ek hom kan vat en kan rehabiliteer. Maar om dit te doen, wêreldwyd is hierdie tegnologie beskikbaar, jy weet. En toe het ons begin en ek het ter wille van hom hierdie watertredmil gebou, jy weet. En uit in Januarie is hy beseer en ek meen hy is nou heeltemal sound. Waar die perd na ons toe kom, en ons maak hom fiks voordat hy na 'n renbaan toe gaan of wat voordat hy begin vir afrigting gaan, jy weet, want jy maak 'n perd in 'n watertredmil gesonder fiks, want jy moet onthou daar's baie min stremming aan op die gewrigte, maak jy net so fiks soos wat op 60% van die tyd 60% van die tyd wat hy normaal wegvat om die perd fiks te maak. Dit gaan alles daaroor. Dit gaan alles daaroor. En dit is om 'n dier 'n kans te gee.